Goeiedag. En so kuier ons alweer lekker saam hier in Mosaïekse ateljee. Ek wil vandag begin om vir jou 'n storie te vertel wanneer 'n klip jou bedreig. Wanneer 'n klip jou bedreig. Maar die teks wat ek daarvoor wil inspan is Markus 16 vers 1 tot 4. Toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena, Maria die moeder van Jakobus en Salome, geurende speserye gekoop sodat hulle hom kon gaan salf. Baie vroeg op die eerste dag van die week kom hulle by die graf, net nadat die son opgekom het. Hulle sê toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip van die ingang na die graf wegrol? Maar toe hulle opkyk, sien hulle dat die klip reeds weggerol was. Dit was 'n baie groot klip. Ek vertrou die naam Philip Yancey is aan jou bekend. Dalk het jy al een of meer van sy boeke gelees. Hy is 'n bekende Christen skrywer in die VSA en het al 'n hele paar boeke verkoop. Wel, om presies te wees, meer as 14 miljoen boeke. Ek vind groot persoonlike aanklank by hom. Ek hou van sy vinnige, amper staccato sinne wat keer dat jy verstrengel raak in lang sinne of paragrawe. Jy moet sy tempo volg. As toegewyde leesboffin strek sy kennis ook reg oor die wêreld. So sy stories dra 'n geur van ver oos en ewe ver wes. Sy lewensverhaal is ook opwindend. Hy was maar 1 jaar oud toe hy sy pa verloor het. Nie alleen is dit baie tragies nie, ek meen die rol van 'n pa is volgens die slim mense belangrik in enige baba se lewe. Omdat die klein ding liefde by albei ouers beleef en dit aan die kind sekuriteit gee. Wat die dood van Philip se pa baie tragies maak, is die feit dat hy as polioleier genoodsaak was om met life support, jy weet wat dit bedoel nie, mediese toerusting te leef. As ek reg verstaan, was hy gekoppel aan wat destyds genoem is 'n eysterlong. Nou onder aansporing van welmenende gelowiges, maar mense met gevaarlike godsdienstige sienings oor die mediese wetenskap, gaan hy af van die masjien af, soort van uitdagend dat God hom sal genees. Bitter tragies, sterf hy 2 weke later. Skaars 23 jaar oud. Nou kan jy jou maklik in sy skoene, in Philip Yancey se skoene indink. God word in sy oë 'n wrede God wat sy pa van hom weggevat het. Hy moet sy pad vind tussen 'n hele klomp negatiewe emosies, omstandighede en 'n disfunksionele gesin. Vir 'n tyd gee hy op geloof. Hy laat toe dat verskeie sienings maar deur hom spoel totdat hy op 'n dag raak lees wat C.S. Lewe skryf. Hy skryf dat hy nie direk in die son kan kyk nie, maar dat hy kan kyk waar die sonlig val en dan kan hy helder sien. Hy begin groei in die bewussyn dat God goed is. Met vrede in sy hart begin sy geloof meer volwassenheid bereik. Hy gaan studeer 'n bietjie teologie en baie journalistiek en hy word lewenslank 'n gesogte skrywer. Maar vir vandag se doelwys wil ek graag 'n ander facet van sy lewe met jou deel. Hy word ook 'n entoesiastiese bergklimmer. Die staat Colorado spog met berge hoër as 4500 meter. Daar is 54 van hulle in totaal. Saam met sy vrou koester hulle 2 die ideaal om almal te klim, wat hulle terloops uiteindelik bereik het. By een geleentheid was hulle op teen 'n stewige tempo op pad boontoe. Soveel so dat hulle nie veel agslaan op die weerpatroon nie. Hulle bereik wat genoem word die area bo die boomlyn. Met ander woorde, hier was slegs granietklip en rots, nie eers meer gewone grond nie en veral ook nie skuilings nie. Intussen het swaar weer hulle ingehaal. Daar was donderweer, haal, reën en sneeu, maar geen skuilings nie. Hulle was uitgelewer aan die kragte van die natuur terwyl die bliksems die hemel deurklief. 'n Gids wat hulle begelei het, gee toe raad. Hy sê: "Luister, die graniet waarop ons hier loop is self 'n geleier van elektrisiteit. Dis belangrik om die metaalstokke waarmee jy tot hier gestap het weg te gooi. Kry ongeveer 100 meter tussen jou en die volgende persoon. Maak jouself 'n baie klein bondeltjie bo op jou voete, maar wees so plat soos 'n akedus." Ernstig. Philip en sy vrou Janet besluit hulle lewe saam, hulle sou saam sterf. Hulle hurk styf teen mekaar en hou hande vas. Die weer blits rondom hulle en ysreën en sneeu waai saam met stormwinde teen hulle vas. Op daardie oomblik beleef Philip intense magteloosheid. Veral om sy vrou te probeer beskerm. Hy word gedwing tot hierdie gevolgtrekking. Hy is nie in beheer nie. Hierdie groot klip is nou in beheer. Hy het ook nie antwoorde nie, veral nie goedkoop antwoorde nie. Hy is uitgelewer aan die elemente, hy is magteloos.
In die kruis het Jesus ook magteloos voorgekom. Sterk soldate het hom aan die kruis opgehys en hy was 'n skouspel van spot en verachting vir verbygangers. Maar, die Seun van God, ook nie ten gunste van goedkoop antwoorde nie, bly in beheer. Ongeag die waas van pyn, bid hy vir vergifnis vir die soldate, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy vervul sy plig as oudste seun om vir sy ma se versorging oor te plaas na die getroue disipel Johannes toe. Hy maak die hemelpoorte oop vir die berouvolle sondaar aan die kruis langsom. Die gevierde teoloog Leonard Sweet beweer dat Jesus selfs aan die kruis gesing het. Hoekom? Want die woorde van Psalm 22, my God, waarom het U my verlaat? Is woorde uit die Psalm bundel wat deur die mans van sy tyd gesing is, of liewer gechant is. Jy weet mos wat chant beteken. Maar die ultimate antwoord, die dier antwoord, is dat Jesus self sy sterwe met 'n wilsbesluit tegemoet gaan, as hy met 'n harde stem uitroep en sy asem uitblaas. Dit gebeur nie aan 'n kruis nie, jy het nie daai soort asem nie. Die Vader eer hierdie vervulling van sy seun se opdrag, en hy roep hom terug uit die dood uit, maar aan die ander kant, aan die Godkant van die dood. Dit gee aan die roep, dit is volbring, die karakter van die finale antwoord. Ons het 'n finale antwoord. Die groot klip is weggerol. Kom ons bid saam. Lewende Here, dankie dat U al die insidente in U lewe vir ons gemerk het as plekke waar ons U sien en die Vader in iets van die hemel. En hoewel die kruisgebeure akelig is in sy wese, word dit 'n simbool van hoop. Maar dank ons U vir al, Jesus, dat U opgestaan het uit die dood, dat U leef en dat U regeer en dat U weer kom. Wees so met elkeen op hierdie dag wat voor 'n skerm sit. Miskien mense met nood, met probleme. Versterk hulle sodat hulle deur U krag in staat is om die lewe met betekenis voort te sit. In Jesus se naam. Amen.